Hy sy span op die veldlyn van Outeniqua. Sal hulle eers hulle gebruiklike kringetjie daar in die middel van kwartgebied die 22. Onmiddellik is dit Monument se Xavier Nel. Speel hom wyd. Vir Robert. Nou gaan hulle hom waarskynlik uitskop. Selfde kant rugby, hierdie keer is dit Gayan. Dan is daar spasie. Steeds is dit Skoonie. Bring vir hom terug na die middel van Monument. Botes. Onderskep daar so deur Monument, maar hy is weer terug in die hande van Gayan. Sover. Viljoen wat agteraf verby speel in die hande van Skoonie en dan sal spasie. Ernst. Wyd gespeel hierdie keer na Van Loggenberg toe. Baie goed gehardloop, kom by 2-3 verdedigers verby as hy die bal dan man wat net nou baie goed gebreek het. Hierdie keer is dit in die hande van Van Loggenberg. Agtertoe gespeel. In die proses speel hulle bietjie lateraal. Jade Petersen. Uitstekend Koeri. En dis Koeri wat op die oomblik baie goed vir Van Loggenberg. Koeri. Here's the moment. Worked by the big men again. Substitution, Schwartz who sends that away, and this is where the mismatch came in. A lovely carry there. I think it was at 13 of Van Loggenberg who managed to cross the line.